Vandag is Heilige Donderdag, die voorlaaste dag van die Heilige Week. Goeiemôre. En ek glo dat jy gereed is vir hierdie dag voor die begin van die Paasnaweek. Heilige Donderdag fokus op die instelling van die nagmaal, voetwassing en Getsemane. In die Engelse kerke staan Donderdag bekend as Maundy Thursday. Die woord Maundy word afgelei van die Latynse woord mandatum, wat beteken opdrag of gebod, en verwys na Jesus se opdrag aan sy disippels tydens die laaste avondmaal. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet, volgens Johannes 13 vers 34. Maundy Donderdag, ook bekend as Heilige Donderdag, is 'n Christelike heilige dag wat twee belangrike gebeurtenisse uit die laaste week van Jesus se lewe herdenk. Eerstens, die laaste avondmaal. Dit is die laaste maaltyd wat Jesus met sy disippels gedeel het voor sy kruisiging. Tydens hierdie maaltyd het Jesus die nagmaal ingestel en vir sy volgelinge gesê om dit te doen tot sy gedagtenis. Die tweede is Jesus wat die disippels se voete was. Volgens die evangelie van Johannes het Jesus sy disippels se voete gewas om hulle 'n les in nederigheid en diensbaarheid te leer. Hierdie handeling word dikwels herken in kerkdienste op Maundy Donderdag. Ons nooi jou uit om op Goeie Vrydag, dit is môre, vanaf 7 uur 'n kruisstap by die kerk te kom doen. Die skrifgedeeltes vir Maundy Donderdag is die volgende: Psalm 116 verse 1 tot 2 en dan ook 12 tot 19. Eksodus 12 verse 1 tot 4. U kan ook 5 tot 10 lees en dan ook later 11 tot 14. Johannes 13 verse 1 tot 17 en dan ook 31b tot 35. En laastens 1 Korintiërs 11 verse 23 tot 26. Die skrifgedeelte sal later vanoggend per WhatsApp weer versprei word. Kom ons bid saam. Ons wil vanuit die vrede wat U gee lewe. Ons wil op U en U woorde fokus en daaruit funksioneer. Dankie dat U by ons is. Dankie vir U liefde. Dankie dat U met ons op weg gaan en bly. Amen.